soos vandag by ons vierde boodskap oor die ware evangelie en ek gaan weer by Romeine 1 begin. Romeine 1 vers 6, 16 en 17 ons het nou gekom wat ek sê, skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, want het is een krag van God tot redding vir elkeen wat glo, eerste vir die Jood en ook vir die Griek. Want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar, uit geloof tot geloof, soos geskrywe is, maar die regverdige sal uit die geloof lewe. En ek gaan net terwille van ons context weer vir jou die argument skets. Omdat daar is een paar wantvrae wat ons hier nie gee. Ek skaam my nie oor die evangelie nie, hoekom skaam my om nie daar nie, want is die evangelie van Christus. Ek gaan vanoggend weer aan begin, dis die evangelie van Christus, dis die goeie nuus. Die nuus wat op het te goed is om waar te wees van Christus. Ek skaam my nie daar nie, want is, hoekom skaam ek my nie daar nie, want het is een krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Hoekom is dit een krag van redding vir elkeen wat glo? Want die geregtigheid van God word daarbinnen geopenbaar. Dis een hele argument. En as jy dis argument mooi volg en mooi kyk net daar, is het asof hy nie kon wag om te kom by die geregtigheid nie. Asof hy wil sê, kan ek dit daarby kom? Maar voordat hy kom, het ek iets aan julle openbaar. Dat ek die Here gevra, ek weet, my voorbeeld gaan by verre te kort skiet om die heiligheid van God uit te beeld. Maar ek gaan iets probeer. Ek het hierdie saamgebring. Nou, as ek dit sou kon vergelyk, hierdie containers, nee, dan sal ek sê, hier het ons die evangelie van Christus hier. Omdat ek sê nie, dit is Christus nie, ek probeer ek een voorbeeld verduidelik. En daar binnenin vind ons lieflikhede. Ons vind onder andere die krag van God tot redding. En wanneer ons die krag van God tot redding verstaan, dan sê, besef ons ook, maar daar binnenin nog is die geregtigheid van God openbaar. En ek probeer nie sê die geregtigheid is die kleinste, die Heer hoor wat ek bewees, ek probeer iets vir julle wys. Want as ons dit so kan sien, dan besef ons dat God vir ons iets wil openbaar wat onlosmakelijk is, wat jy nie kan skei nie in die evangelie van Christus. En as jy die hele argument van Paulus volg, dan is dit asof hy vir ons in diepte wil invat en sê, liewe mense, ek wil hê julle moet dit verstaan. Dit is die pakkie, die geskenk wat God vir julle as gebroke mense gebring. Ok, ek weet, hier is nou nie aanlopelike geskenk nie, behalwe van mense wat al pak. Maar hier is die ding. Ek gaan nou veel gebruik jy of niks moet doen nie, hoor. Maar as ek nou vir dit sê, en ek gaan dit nou nie die geskenk van die tapper weervat nie, maar as God nou om te kom en sê, hier is die geskenk van die evangelie, van die goeie nuus, van die krag van God, uit iets tot iets, tot die redding. En dis nie net die geskenk nie, daar binnenin is vir jou nog die geregtigheid van God geopenbaar ook. En ek steek het uit na om te sê, wil jy dit heen? My vraag is dit Dirksen? Nog nie. Wat moet Dirk doen? Dirk moet opstaan en sê, ek neem dit. Uitgeloof tot geloof. Uitgeloof tot geloof. Ek vat het. Ek gaan die geskenk wat jy vir my omgeet, gaan ek embrace. En teenoor, ek gaan het vat. Ek gaan dit nie los nie. Hy sê, nou, ek skaam nie jou oor nie, want as ek hierdie evangelie van Christus, die krag van God tot redding, vir allemaal wat glo, as ek verstaan dat daar binnenin is die geregtigheid van God, en as daar na geskryf, geopenbaar. Nou, die woordkie vir oog geopenbaar in die Grieks is die woordkie apokalypto. Dit beteken, apokalypties, dit is een groot woord, dit beteken toe unveil. Om iets wat een mystery was, nou nie meer een mystery te maak. As ek vir jou dit moet verduidelik en wys, beteken dit so. Hier is die pakkie, maar weet jy wat, is hier nie die pakkie nie. Kom ek, unveil dit. Kom ek maak dit, kom ek haal dit vir jou uit. Ek pak dit vir jou uit, so dat jy kan sien wat daar binnenin is. God kan nie wag om die geskenk vir jou te gee en vir jou te unveil nie. Hy kan nie wag om dit vir jou te openbaar nie. Die ironie is dat ons met derduisende mense sit wat tekentjies maak en ek weet nie wat alles doen en gelovig is en op hierdie Christen speel, maar net nooit die geskenk van God neem nie. Mense wat vir jare en jare op kerkbanke sit en godsdienstig voorkom
Jy weet amper soos die evangelie praat, soos wit gepleisterde grafte is. Sit na dag, sonig na sonig, bybelstudie na bybelstudie, teedrinkery na teedrinkery, maar net nêrens neem hulle die geskenkpakkie van God wat hy vir ons kon gee nie. Paulus sê, ek het dit nie net geneem nie, hy sê, ek skaam my nie daaroor nie. So wat is dit wat God aan ons wil openbaar? Wat is dit wat hy aan ons apokalipto wil hê? Wat is die punt wat ek nou net gesê het, waar Paulus nie kan wag om uit te kom nie? Wat is dit wat binne in hierdie goeie nuus geopenbaar is? En nou moet ons kom en sê, dit is die geregtigheid van God. Nou as ek nou net vir jou die woord so sê, dan klink dit verskriklik swaar, nee. Die geregtigheid van God. En wat ek wil doen is, ek wil nou nie, ek gaan nie vandag van klaar maak nie. Maar ek gaan vandag begin om daar oor opnieuw weer te gesels in ons gemeente na 10 jaar. En ek gaan die Here vertrou om dit vir ons een bykie op te breek, stikkie vir stikkie. Ek het nou nie vir jou gevra om die tekstvers op te sit nie, so jy hoef nie nou te soek nie hoor. Maar as jy jou Bybel het, wil ek vir jou iets wys. As jy kan opmaak in Johannes die Evangelie, nee. Ek hoop jy het jou Bybel saam by jou. En ek het dit nie op die scherm nou vertoon nie. In Johannes 16 wil ek graag vir jou iets lees, want die vraag is, wat ek nou net gevra het, wat wil die Here uncover, wat wil hy vir ons openbaar, wat wil hy vir ons aanwyl, wat wil hy, dis alles die vertaling van die woord, die apokalipto, wat wil hy to make known, to manifest, to make bare, wat is dit wat hy vir ons wil oopbreek, wat wil die Gees, die Heilige Gees van die Here aan ons openbaar, nou, om dit te verstaan, wil ek gaf julle Johannes 16 een paar versies lees, julle ken dit goed, dis voordat Jesus, jy weet amper sy slotwoord en afskeidswoord, dan kom hy hier so en sê vers 5, ek ga nou na hom wat my gestuur het, en niemand van julle vra my waarheen gaan jy nie, maar omdat ek dit vir julle gesê het, ek droef uit julle hart vervul, maar ek sê vir julle die waarheid, omdat is Jesus wat hy praat, ek sê vir julle die waarheid, dis vir julle voordelig dat ek sal weggaan, want ek, as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek om na julle stuur. Paulus het gegaan daar. So, my vraag is, is dit voordelig dat die Heilige Gees kom? Tweede vraag is, is dit nou voordelig om te verstaan wat hy gaan doen as hy kom? Verseker. Want die Heilige Gees kom nie net daar en maak een kerk beter as die ander kerk nie. Verstaan julle dit? Dis nie sy plan nie. Sy plan is om iets te openbaar. Sy plan is om iets op te breek. Ons verstaan later in die einde, dan gaan hy sê, hier so in vers 14, wat hy sal doen onder andere, hy sal my verheerlik, hy sal Christus verheerlik, omdat hy self neem, wat nie uit wat aan my behoort, wat aan my behoort, hy neem dit en hy sal dit aan julle verkondig, so die Heilige Gees sal verseker kom en Christus verheerlik. Maar wat sal hy nog doen, vers 8? En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Dis wat hy gaan doen. Hy gaan die wêreld kom oortuig van sonde en van geregtigheid en oordeel. En dan wat Johannes doen is, dan vat hy al drie daai woordjies en dan sê hy iets oor hulle. Hy sê, van sonde, omdat hulle nie in my glo nie. Ok, kom ons vat hom gesoek versie vir versie. So wat die Heilige Gees gaan doen, hy gaan ons oortuig van sonde. Alright, so wat is sonde oortuig ons van? O, jy moet ophou drink. Jy moet ophou rook. Jy moet ophou steel. Op een vloek. Wie wat is die sonde waarvan hy ons oortuig? En ek is oortuig van wat ek nou sê. Die grootste sonde van die mensdom is dat hulle nie hulle posisie in Christus verstaan en vind. Nee. Dat hulle nie embrace die knecht wat die heerlijke God gestuur het na die wêreld om vir ons versoening, die kracht van God, die redding, die geregtigheid, die vrymaking te bring nie. Dis die grootste sonde waarin hierdie wêreld gedompel word, is dat ons koud staan oor dit, teenoor dit en dit nie prys nie. So wat die Heilige Gees wil kom doen is, as hy Christus gaan verheerlik, gaan hy vir jou openbaar en lig en heerlikheid en openbaring en verstaan bring en vir jou sê, maar is jy te vinde in Christus, in die evangelie van Christus, in die krag van God tot redding. Dis wat hy wil openbaar. Wat is sonde, sê ek met ander woorde, deur nie in Christus te wees nie. Weet jy wat so interessant wat dan gebeur? Ek ervaar dit onomwonde dag na dag. Is wanneer mense nie besef dat hulle in Christus is, nie doen daai sonde iets vieslik. Dit bring 'n mismoedigheid, 'n donkerheid en 'n uitsigloosheid oor die mensdom. Weet jy dit? Weet jy dat mense sit dan in
die ou Afrikaanse uitdrukking in sakke daar, hulle sit daar. Hulle loop so zombies en lyke op hierdie aarde rond, en het geen purpose nie, en het geen bestaan nie, selfs moenie eers, ek wil vir jou waarsku, kan ek jou waarsku, want ek was al in Spar vanoggend. Moenie die rapport gaan koop nie. Want as jy hom vandag gaan koop, gaan jy in pessimisme verval, nou. En ek weet hoe werk jy so, en dan gaan jy dit juist wel gaan koop, nee. Ja, het sê. As jy nie die opaard is, jy hier om te bid nie, en my is stof te bid. Ja, wel ons, ek dink ons kan net bid, dat mense ook hulle posisie in Christus invind. Dis waar ons primaire gebed moet leef vir die nasie, nee. So wat gebeur is, as ons, as die gees nie kom, die sien, Jesus sê, dis vir julle voordelig dat ek weg sal gaan, dat die heilige gees sal kom, dat hy julle in die volle waarheid sal inlei, so dat julle sal besef, dat julle Jesus Christus nodig het, dat julle voor hom sal neerbuig. Want as ons nie voor hom neerbuig nie, dan verval ons in uitsigloosheid. So wat is die ding as, oké, okay, hy gaan ons oortuig van sonde in die wereld, wat is die tweede ding wat hy wil doen? Hy wil ons oortuig van wat? Geregtigheid. Ek gedog, mense in kerk sal sê, nee, ek dink die tweede ding wat die Heilige Gees moet kom doen, hy moet ons kom oortuig hoeveel gawes en heerlikhede ons het. Dit kom in lande na. Wat doen hy? Hy moet ons getuig van geregtigheid. Nou, hopelik in vanoggend se verloop, gaan ons 'n bietjie daaroor gesels, want hier is die ding. As die Heilige Gees geregtigheid in jou oopbreek, wat ek vanoggend 'n bietjie met julle gaan deel, 'n aspekkie daarvan, want ons het nie genoeg tyd nie. Weet wat gaan gebeur? Jy gaan uit mismoedigheid uitkom, uit uitsigloosheid, uit pessimisme, uit depressie, uit verganklikheid uit, weer uit iets, maar waarheen, tot iets. Sien, dis Godse hart, hy gaan ons altyd uit iets uithaal, maar hy gaan nie net vir ons uit iets haal en ons dan neersit nie. Hy dompel ons in die heerlikheid en in sy geskenking, uit vernietiging uit, uit selfregverdiging, en dan gaan ek vir jou vraag waar ek vir hierdie week uitgekom het, so as hy ons daar uitvat in sy geregtigheid, waarin vat hy ons dan in? In Christus, in sy seun, in sy heerlikheid. Ek wens, ons gaan nog weer een dag hierby kom stilstaan, ek wil net vinnig en inleidend hierdie dinge sê, hy gaan ons van sonde oortuig, omdat hulle in my nie glo nie, hy gaan ons getuig van oortuig van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan en julle my nie meer sal sien nie, en dan gaan hy ons oortuig van oordeel, omdat die owerste van die wereld geoordeel is. Jy sien, as jy heeltyd vasgevang is in nommer 1, in sonde, en jy nooit die posisie in Christus ingeneem het, gaan jy, al wat jy gaan hoor is condemnation, veroordeling. Maar wat is die oordeel van God? Wat is die reg van God wat geskied? Wat is dit wat ons moet hoor wat die Heilige Gees kom openbaar? Dit is dat God die owerste, die leenaar, die verduisterende een van die wereld, Satan, nie net oorwin het nie, maar hom geoordeel het. En julle kyk na my asof dit nie goeie nuus is nie. Dis wat hy kon doen het. Hy het die owerstyde leenaar oorwin, hy het vir ons ingebring, hy het die vijand verslaan, hy het sy reg uitgeoefen deur die kruis, hy het sy reg laat geskiet deur die owerste, die donkerste mag van die wereld om oordeel. Kolossense 2 sê dat hy die owerste, die powers en principalities in die openbaar tentoongestel het en oor hulle getriomfeer het. Skaam nie, oor die evangelie van Christus nie, dis die krag van God tot redding vir elkeen wat glo, eerste vir die Jood en vir die Griek. Want daar binnen word die geregtigheid van God openbaar. En om dit in ons te openbaar uit geloof tot geloof, stuur God sy gees van waarheid. Sy gees wat net sê wat hy hoor. En hy kom openbaar hy die heerlikheid van geregtigheid aan ons. So nou sit in brand jy seker en sê, maar ok, dan moet geregtigheid ons 'n krag van God wees. Ek weet jy, watter krag is dit? Dit is 'n fenomenale, ongelooflike getuienis, 'n verhoudingskrag en heerlikheid van God. So wil jy saam met my 'n bietjie in die skrif gaan kyk wat hy doen? Kom ons blaai na Romeine 3 toe. Dan gaan kyk ons. Het jy vir ons hy versies van vers 21? Great. Maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet.
terwyl die wet en die profete daarvan getuig. Moet dit nie mis nie, gaan stadig wees. Maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet. Iets is weer eens geopenbaar. Moet nie die woorde mis nie. Terwyl die wet en die profete daarvan getuig. Met ander woorde, die hele heenwysing, hierdie Bybel wat ek hier voor jou wys, wys heen en getuig aangaande hierdie geregtigheid. Dit wil vir ons iets daarvan vertel. Die geregtigheid naamlik van God deur die geloof in Jesus Christus vir almal en oor almal wat glo. Want daar is geen onderskeid nie. Want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En hulle word deur sy genade sonder verdienste deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Hom het God voorgestel in sy bloed as 'n versoening deur die geloof om sy geregtigheid te bewys, deurdat hy die sondes ongestraf laat bly het wat tevore gedoen is onder die verdraagsaamheid van God. Om sy geregtigheid te toon in die teenwoordige tyd, sodat hy self regverdig kan wees en regverdig maak wat hy wie uit die geloof in Jesus is. Ek gaan nou eers net tot daar lees. Dit is om tot daar gehad, nee, vers 26. So wat hier gebeur is dat Paulus is om besig om vir ons hier te kom vertel vanaf vers 21 oor die geregtigheid. Nou, ek wil net gehoor, wie van julle het 'n nuwe Afrikaanse vertaling by julle? Ek neem aan Andrew, kyk gou vir my daar. Waarmee word die woordjie geregtigheid vertaal in die nuwe Afrikaanse vertaling? As ek dit nie mis het nie, sal hy sê vryspraak, nee. Vryspraak. Ek verstaan hoekom hulle die vertalingkie daar sit, nee. Want as ons oor geregtigheid praat, dan moet ons praat oor vryspraak. Alright, so kom ons kyk daarna. Geregtigheid. Wat 'n lieflike woord. Ek dink as ons nou net hier vinnig gelees het, net in vers 1 tot 26, jy hoef nie weer dit te wys nie, jy kan in jou Bybel kyk, is daar vir my 'n paar dinge wat uitstaan. Onder ander woord, die woord geregtigheid, of in die nuwe vertaling wat dit vertaal as vryspraak. Iets wat vir my nog uitstaan het, ons daar in vers 25 gesien, is dat ons die woordjie versoening vind. Versoening. Wat ons dan besef en wat 2 Korintiërs 5 kom ons eindelijk dan vertel, dat ons allemaal wat skuldig was voor die troon van Christus, en allemaal eindelijk dit moet ontvang wat ons in ons lichaam verrig het, een dag voor die troon, en dan kom hy nie, daar vanaf vers 17, dan sê hy, maar ons is nou, ons ou natuur is weg, ons is nou een nieuwe skepping, nee, ons nieuwe skepsels. Die oude net voorbij gaan, ons een nieuwe natuur ontvang. Ons weet dat ons alleen met daar die nieuwe natuur kon ontvang, wat deur die bloed van een vlekkelose lam. So as daar nie vryspraak was dan nie, as daar nie versoening was nie, is daar nie vir ons die verstaan van een nieuwe skepping nie. So nou is die ding, as ons dan daar gekom het by een nieuwe skepping, is die groot vraag wat ons ergens along the line nou van tyd moet gaan begin gesels oor is, as ek dan nou so voor God staan, wat ons nou oor, as jy in die einde van vandag kom, gaan jy hoor hoe jy voor hom staan. As ek dan voor hom staan in geregtigheid, sy geregtigheid, beklee is daarmee soos jy gesing het. Wat beteken dit dan vir my en my lewe? Wat beteken dit as ek dan met julle moet gesels oor die woordjie vrymaking? Wie die seun vrygemaak het, is waarlik vry. Jy weet, en wat ek nie wil doen nie, hoor my mooi, ek wil dit onomwonde sê, is nie om my hypergrace teaching nou te gee van, ek is nie meer onder die law nie. En omdat ek nie meer onder die law is nie, kan ek doen wat ek wil doen, whenever ek ek wil doen, want ek is ons nou klaar vrygemaak. Glad nie waar ons aan praat nie. Wat ons gaan doen is, ons gaan dit doen in die geregtigheid en in die vrees van die Here en sy lieflikheid. Dis waar ons gaan gesels. So vanoggend weet ek nie eens of ek verby gaan kom die eerste een wat ek met julle wil praat en dit is oor die woordjie geregtigheid of oor die woordjie vryspraak. Wie van julle het al 'n studie gaan doen oor geregtigheid by die huis? Al ergens? Kan ek julle aanmoedig om dit te gaan doen? Kan ek jou skok as ek vir jou sê dat jy nie 'n teoloog hoef te wees om daai studie te gaan doen nie? Wel, wie van julle het so 'n boek by die huis? Kijk, hy lyk so'n bykie anders as die rapport en jy is genoot nie. As jy hom het, kan jy gaan lees oor geregtigheid. Maar wat jy gauw gaan agterkom is dat geregtigheid ook verskillende betekenisse het, nie. Daar is geregtigheid, selfregverdiging en geregtigheid waarin 'n mens gaan staan. Daar is die geregtigheid van God, daar is die geregtigheid in Christus.
Daar is dinge wat ons moet verstaan oor die woord, en ek hopelik, as ons vandag hier kon wegkom, dis ek om vir jou gesê, die nieuwe vertaling praat van vryspraak. Moet nie die twee vergeet nie, sit hulle gauw by mekaar in jou verstaan, ek praat nou met jou, ek preek jy nou nie hoor, ek praat nou met liefde met julle, luister mooi. Ek wil het so eenvoudig as moet ek stadig doen. Die ironie is, as jy hierdie woord gevat het, deur tyd heen, sal jy gauw opgekom het dat mense, wanneer hulle oor die woordjie geregtigheid doen, die ouwe ding doen, en dis na hulle vlees toetrek, en sê, oké, okay, as God regverdig is, is hy regverdig, kom ek vraag vir jou gemeente, is hy, so God kan nie buiten sy reg functioneer, weet jy dit? God kan nie sy eie reels buig nie, hy is heilig en regverdig en vol geregtigheid, so in sy verstaan en in sy wese moet geregtigheid geskied, anders is God nie just nie. Jy is hulle met my, okay, moet nie dit vergeet nie, want wat die mens nou probeer het, dier die eeuwe heen, en ek gaan nou vir julle wees in die Bybel, van die fariseerse tyd af, is dat hulle gedink het dat ek in my eie geregtigheid God kan behaag, dat ek op my eie goed genoeg kan wees om voor hom te kom staan en te sê, hier is ek. Verstaan jy nou, kom ek in die afgelope paar weke vir jou selfs die profetiese woord van Jesaja gelees het, waar Jesus sê, hier is ek. Omdat hy as die regverdige homself kom aanbied voor God. Want God is regverdig, reg moet geskied, sonde moet voorbetaal word, skuld se prys moet betaal word. Een onskuldige moet sterf, of in die Hebreeus praat hulle van die korban beginsel, een leven moet gegee word vir een leven. Want as God juridisch en just is en rechtvaardig is, beteken het, een leven, die bloed van iemand moet aangebied word om die recht van God te laat geskied. Is julle nog met my? Daar is die een mens wat ek al ontmoet nie, of jy nou glo of nie glo, of jy nou atheïs of antagonis is, of agnosticus is, lekker groot woorde. As die een van hulle is op hierdie aarde, of selfs een Christen, het ek nog nie een mens ontmoet, wat nie ergens by die punt kom by hulle lewens om te weet, dat daar dak iets hierna is nie. Iets groter. En as jy by daai punt kom, dan kom baie mense op hulle sterfbed, en dan besef hulle, was ek goed genoeg? Is die geregtigheid van God betaal oor my lewe, het ek vryspraak? Kan ek met ander woorde aanbeweeg na die hemel toe, na die heerlikheid toe, of soos ons al gepraat het, na die paradiesoes toe, na die paradijs toe? Kan ek aanbeweeg? Of is ek stak? Dit blyk vir my dat mense koud staan teenoor die geregtigheid van God en hierdie ding. As jy dit nie verstaan nie, is jy eenvoudig nie op die pad van heiligheid nie. Want dan staan jy in jou eie geregtigheid. Jy sien, Jesus kom op die aarde en dan ontstaan al die slim ooms, die skrifgeleerdes, die manne wat die wet volkome onderhou het, wat al nie net 10 gebooie nie, maar 613 instruksies en riglyne wat God gegee deur sy Torah, gesê het, ons kan dit onderhou. Hoor wat sê vir hulle, kan ek het vir julle lees, net terwyl van ons tyd, jy kan het neerskryf, ek gaan het vir julle lees. Hoor wat sê Jesus in Matteus 5 vers 20 vir hulle. Ok, kom ek lees vers 19. Elkeen dis wat een van die minste van hierdie gebooie breek, en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemele. Maar elkeen wat dit doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemele. Want ek sê vir julle, dat as julle geregtigheid nie oorvloediger is as die van die skrifgeleerdes en die fariseers nie, julle nooit in die koninkryk van die hemele sal ingaan nie. Kyk, as daar nou een mat was, waarop jy gestaan het, is die mat so pas onder jou uitgeruk. En leer jy bloedneus op die vloer. Want die een wat Johannes sê, uit die boesem van die Vader kom om hom aan ons te kom bekend maak, het dit so pas vir ons iets probeer sê van wat geregtigheid is. En wat hy probeer sê is dat allemaal wat daai tyd geleef het en daai woorde gehoor het in Matteus 5, allemaal, nie net die skrifgeleerdes, maar die omstanders, allemaal wat het gehoor het in die kultuur en die context, sal geweet het, dat as ek nie geregtigheid en die eise van geregtigheid, 613 eise van geregtigheid nakom nie, kan jy nie in die hemel ingaan, en hier sê Jesus vir hulle, jy wil in die hemel ingaan, as jou geregtigheid dit nie oortref van die fariseers, nie sal jy in die hemel ingaan nie, en waar staan hulle nou?
Almal staan van mekaar en kyk en sê, wie gaan dit maak? Wie gaan dit maak? Hoor wat staan in Matteus 7? Ek wil vir jou daar lees. Dis weer eens aan die woord, dit, Matteus 7 gaan oor die bergpredikasie. Wie van julle het al die bergpredikasie gaan lees? Dis lieflik. Hoor wat sê, so dra elke goeie boom goeie vrugte, maar een slechte boom dra slechte vrugte. Nou, ek weet seker net oor die vers nou preek. Want as julle nou in die reeks geluister het, het julle geluister wat ek al vir julle gesê het, waar ons gepraat het in Jesaja 61 vers 3, waar Jesus een profetiese woord is van wat hy kom, dan sê hy, vir die treurendes in Sion gaan ek beskik en ek gaan gee aan hulle een sieraad vir as, vreugde oor die vertredigheid, een gewaad van lof, vir verslag gee, so dat hulle genoem kan word, terebinte van gerechtigheid, bome van gerechtigheid wat die Heere plant. Sê die Heere wat een boom plant, een boom van gerechtigheid, een boom van die lewe. Nie een boom van kennis goed en kwaad wat opgeblaas is in homself in sy vlees en sy eie selfregverdiging nie. Hy wil een boom van gerechtigheid kom plaas. Elke aan julle vrugte sal julle ken. Een mens split pas nie, druiwe van dorings af of vye van dissels af nie. So dra elke goeie boom goeie vrugte. Mense, wat so planting moet ons wees? Bome van gerechtigheid. Hoe lyk, dink jy, lyk die vrug van die boom van gerechtigheid? Is jy dan nog met my? Hoe lyk die vrug van die bome van gerechtigheid? Vol lewe. Vol lewe van selfregverdiging? Nee. Vol lewe in Christus. Hoor wat sê? Een goeie boom kan geen slechte vrugte dra nie. Weet jy wat mense, daar ou sê ding, ga ek te sê ding van, as jy wil weet, wil iemand staan een bykie terug en kyk na sy vrug. Nee. Kom ek vraag vir julle, terwille van illustratie, kan een peerboom appels dra? Nie is daar baie begaafde peerboom nie, nie. Glad nie. Aan jou vrug sal jy geken word, elke goeie boom kan geen slechte vrugte dra nie. Kan julle verstaan, hoe kom die profetiese woord van die terbinte bome van gerechtigheid so fenomenaal is en belangrik is? Kan julle verstaan, hoe kom die planting gewortel en gegrondwes in Christus so deurslaggewend is? Kan julle verstaan, hoe kom die Heere dit in ons wil openbaar, omdat hy vir ons in die wereld wil uitstuur, dat ons geplant is in wat? In sy gerechtigheid. Dat die vrug wat ons onder mekaar dra, sy gerechtigheidsvrug is. So dat ons nie sal skaam nie. Vir my, ek weet nie wat jy hoor nie, maar dit roep my in my gees op, dat ek myself weer sal navra. Is ek geplant, gewortel en gegrondves in Christus en sy gerechtigheid? Met my, kom ons gaan in. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. O, dit is hier goeie nuus nie. So sal julle hand, julle hulle dan aan hulle vrugte ken. En nie raak het nou asof die intensiteit toeneem. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie, maar hy wat die wil doen van die Vader wat in die hemel is, dis hy wat in die hemel ingaan. Dus, roep hy vers jou. Met ander woorde, dit beteken, en dan gaan mense voor hom staan, sê, Here, Here, ons het in die naam geprofiteer. Daar weer veel dominees gaan staan en sê, ek het gepreek. Elke zondag. Wie veel dominees gaan daar staan? Ek praat oor hulle, want dan kan ek oor myself praat. Wie veel ons gaan daar staan en sê, ek het gebid vir mense, ek het in my kar geklim, ek het soveel opgeoffer vir die koninkryk. Ek het kos uitgedeel vir die armes, ek het die hardste gesing in die kerk. Ek het die meeste geld gegee. Here, ken jy my nie? Skokkend wat hy dan sê, baie is dan in daardie dag, en hy sê, Here, Here, het ons nie in die naam geprofiteer, in die naam duivels uitgedruk, in die naam baie kragte gedoen nie, en dan sal ek in hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my af, julle wat die ongerechtigheid werk. Ek wens ek het die kapasiteit en woorde en oortuigingsvermoe. Ek weet ek het nie. Ek weet die Gees het. Ek wens ek het nou die kapasiteit gehad, maar ek gaan die Gees nou vertrou om vir julle te verwoord hoe belangrik dit is om geplant, 'n boom geplant te wees in die geregtigheid van God. Hoe belangrik dit is om Paulus se argument te verstaan in Romeine 1 vers 16 tot 17. Hoe deurslaggewend dit is.
Ek sê nou net, Jesus neem totaal en al die mat onder hulle voete uit. Met ander woorde, hy sê vir hulle, gaan weg van my af, ek het julle nooit geken nie, hoor my mooi, met alle respek. Dit is nie asof Jesus vir hulle sê, ek weet nie wie hulle sê, ek kan nie onthou nie. Wat hy daarmee bedoel is, daar was nooit intimiteit tussen my en julle nie. Daar was nooit verhouding nie. Julle was soos 'n hol simbaal, 'n klinkende metaal, 1 Korintiërs 13. Julle al die regte gelyke gemaak. Wat my al geskok het van dit, en hoor my mooi, 1 Korintiërs 13 is nie huwelikspreek teks nie, hoor, so by the way. Want wat ek daar hoor is, mense wat geprofeteer en tale bid en al die dinge doen en hulle geld vir die armes gee, hy sê, dit is absoluut niks. As jy nie geword en gegrondves is in die liefde nie. Geplant as die geregtigheid van God nie. Dit is absoluut niks. Met ander woorde wat Jesus vir hulle sê, daar is 'n weg tot God en die weg is alleenlik in sy geregtigheid. En wat hy net probeer sê is dat wanneer dit kom oor God se geregtigheid, is dit iets wat God doen, net hy kan doen. En hier is die beste nuus daaroor wat ons kan verder hardloop mee, is dat wanneer God dit kom doen, is dit 'n legal act, 'n wetlike handeling. Hoor mooi, 'n wetlike handeling om die reg van God te bevredig. Ek het nou net vir julle gesê, God is regverdig en hy kan nie buite sy geregtigheid en regverdigheid optree nie. So iets moet ek doen wat wetlik is, wat daardie reg van hom sal bevredig. Is julle nog met my of moet ons 'n breek vat? Nog met my? So wat hy kom doen is, dat daar twee dinge moet gebeur om sy reg te bevredig. Die eerste is, ons skuld en onskuldigheid, alles wat ons gedoen het, al ons ongeregtigheid moet betaal word voor. Hier is my vraag, kom jy nou antwoord dit. Hoe word daarvoor betaal, al ons skuld en onskuldigheid? Word dit betaal deur godsdienstigheid? Word dit betaal deur om 'n goeie mens te wees? Dit word alleenlik betaal deur die bloed en die versoening in die bloed van 'n onskuldige, 'n lewe vir 'n lewe, Jesus Christus. Dis die eerste ding wat moet gebeur. Die tweede ding moet wat gebeur is die straf vir my sonde en my skuld moet weggeneem word. Dit moet voor betaal word. Kan ek vir iets lees? Hoorie, so wat sê Jesaja 53 vers 10. Dit het die Here behaag om hom Jesus te verbrysel. Hy het hom krank gemaak. As sy siel 'n skuldoffer aangebied het, sal hy 'n nakroos sien. Hy sal die dae verleng en die welbehae van die Here sal deur sy hand voorspoedig wees. Weens die moeitevolle lyde van sy siel het hy dit sien en versadig geword. Deur sy kennis sal my knegt die regverdige baie regverdig maak en sal hulle skuld dra. So wat hier plaasvind is wat die Ou Testament al profeteer is, iemand sal kom, 'n regverdige. En wat hy gaan doen is, hy gaan sy lewe aanbied, sodat die wetlikheid en die reg en die wetlike handel en die geregtigheid van God bevredig sal word. Sodat skuld weggeneem sal word en sodat daar vrylating sal wees. En sodat daar bevryding sal wees. Sodat sondaars, mense vol ongeregtigheid, vry voor die Here kan kom staan. En die skrif sê, alleenlik Jesus Christus kon daarvoor betaal. As jy nou net vinnig daarin dink, dan het ek vir jou so tydjie terug Jesaja 42 gesê, wat sê, God se uitverkorene, sy knegt, in wie God te welbehaag het, wie God geroep het in sy geregtigheid, as 'n verbond vir die mense, as lig vir die nasies, dis hy wat regverdig is, dis hy wat daai prys kon betaal, dis hy wat in ons plek kan kom staan. Hy het voldoen aan God se geregtigheid. Inteendeel, hy het al 613 eise van die geregtigheid van God volkome, geheilig en gou. Kom ek vra vir jou dit. So as ons dan die fariseer gees in ons wil hê, as ons dink ons is goed genoeg sonder die verhouding, sonder die intimiteit met die Here, en ons sal ons eie geregtigheid voor hom wil kom staan en sê, ek sal goed genoeg aan die ander kant uitkom, ek kan deur my goeie mens wees, voor hom kan kom staan, nee. Wil ek vir jou vra, die Ou Testament het in die wet gevra en dat wees perfek en heilig soos God. Is daar sulke mense? Ek het al sulke mense ontmoet wat gedink het hulle is. Maar daar is niemand, behalwe die regverdige. Die een wat God aangebied het in sy voorsienigheid. Die een wat aangemeld het voor die grondlegging van hierdie wêreld. Die knegt van God,
knegskap om ons te lei in geregtigheid, zodat ons kan wees bome van geregtigheid geplant en gewortel in Christus Jesus. Ek hoop julle is oké okay met die tyd nog, maar ek wil vir julle iets lees wat Paulus daaroor gesê het. Hy sê in Filippense 3, ja, waarlik, ek ag alles skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus my Here, terwille van wie ek alles prysgegee het en as drek, dis menslike uitskeiding beskou, om Christus as wins te verkry. Daar lê my hartsbegeerte, en in hom gevind te word, nie met my geregtigheid wat uit die wet is nie, maar met die wat deur die geloof in Christus is, die geregtigheid wat uit God is deur die geloof, sodat ek hom kan ken, daar het die intimiteit, jy kan met vrymoedigheid jy na voor hom staan en sê, Here, Here, want hy sal jou ken, sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding en die gemeenskap, die koinonia aan sy lyde terwyl ek aan sy dood gelykvormig word, of ek miskien die opstanding uit die dode kan bereik. Maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter my is en ek strek my uit na wat voor is en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus, sy hartsbegeerte. Dieselfde nou wat sê, skaam nie oor die evangelie van Christus nie, is die krag van God tot redding, die geregtigheid van God waaraan God openbaar, dieselfde nou wat ek kom sê. Met ander woorde, daar is iemand wat vir ons dit nagekom het, hy het sy lewe gegee, hy het betaal. Mense, kan ek dit vir jou so sê, het jy ooit vir oomblik gaan stil sit en dink wat het daai prys om gekos? Kan jy jouself indink die bittere lyding, die bittere seer, die bittere verwerping? Jy weet, ons, ek kry verwerping in my lewe daagliks. Teenkanting, kan ek 'n boek oorskryf. My titel van my boek gaan wees, Teenkanting. Mames, by 'n nuwe hoofstuk. Ek kan vir jou boeke daaroor skryf, van teenkanting. Maar kan jy jouself indink van teenkanting, vervolging, vermorseling van die knegt, die uitverkorene van God, sodat sy geregtigheid en die reg van God bevredig kan word? Hoekom? Sodat jy kan inkom, sodat jy bevry kan word, sodat jy vryspraak kan ontvang, sodat jy skoon voor die Here kan kom staan, hy het kom betaal, hy lei vir jou en my, as gevolg van sy vlekkelose lewe, kom bied hy homself aan. Is hierdie boodskap net vir sekere mense, want ek het nog hulle vermoede, mense sit soms as hulle so na preek luister, en sê, ek wens my buurman wil luister, wens hy wil luister, ek wens hy wil luister. Iemand sê my nou die dag, in die tongste, het ons gepreek, en die vrou sê vir my, terwyl ek preek, het sy gesit en dink, en sê ek, hoop, daai ou, luister my. Sien, dis die punt wat ons mis. Want lees ek weer vir jou, wat in Romeine 3 staan, as ek net daar kan kom, dan staan daar in vers 23, want allemaal het gesondig en ontbreek in die heerlijkheid van God. Ons allemaal kan man met die breekbare stikke van ons ou kleipoekie, 2 Korintiërs 4, maar voor die Here kan kom staan. Kan ek vir jou sê, nie een van julle is dit nie. Ons allemaal kom staan met die stikkies in ons hand, ons allemaal het gesondig het ontbreek in die heerlijkheid van God. Allemaal is skuldig. En ek wonder by myself of dit soms deurdring na ons toe, op een diepe vlak, of ons dit verstaan. Die verlange, die feit dat wanneer hy dit kom aanbied, dat jy run, forest, run en dit embrace. Jy sê, ek kan nie wag om dit aan te neem nie. Die ironie is dat die wereld sê, no thank you. Vers 3:22, wie kan dit ontvang? Hoe kry ek deel aan die geregtigheid? Dan sê die geregtigheid namelijk van God deur die geloof in Jesus Christus. Kan ek vir jou vraag? Is nogal een topiek op sy eie eindelijk, maar wat er geloof? We sê, ons ontvang die gerechtigheid dier die geloof. Kan ek het gaan net een bykie met julle aanpak? Is dit intellectuele geloof? In alle wat ek weet, is dit theologische geloof? Is dit christelike, verstandelike, christelike geloof? Is dit dogmatische geloof? Is dit kerkelike geloof? Ek dink dat is ek goed ook. Of is dit letterlik 'n geloofsoorgawe, 'n geloofsoortuiging? Kom ek sê gou vir jou wat ek daarmee bedoel.
'n geloofsoorgawe. Met ander woorde, 'n geloofsoorgawe is wanneer ek dit sien en wanneer ek dit beleef en wanneer ek eintlik vers 23 verstaan dat almal gesondig het en almal ontbreek aan die heerlikheid, is my natuurlike reaksie as gevalle mens, as stukkende mens, as mens in ongeregtigheid, is dat ek in geloofsoorgawe wil hardloop na die knegt van God toe, na Jesus toe, en ek wil hom omhels. Ek wil hom omvang en vir hom sê, hier is ek, in teenoor Lukas 9, ek verloon myself, ek lê my lewe neer, ek sit dit neer, ek lê dit neer, ek behoort aan U, ek is gekruisig saam met Christus, Galasiërs 2 vers 20, want ek is met Christus gekruisig, ek leef nie meer nie, maar Christus leef nou in my, en wat ek nou in die vlees leef, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het, en homself vir my oorgegee. Dis wat ek doen, ek gee oor. As die sogenaamde uitgesproke Christene van ons tyd maar net dit wil doen. Met ander woorde, kom in 'n geloofsoorgawe. Met ander woorde, geloof, dink ek, is 'n geloofsverhouding, geloofsintimiteit, geloofskennis. Johannes 17 vers 3, en dit is die ewige lewe, dat hulle die eenwaarachtige God sal ken, en die Here Jesus Christus wat hy gestuur het, geloofsintimiteit, 'n liefdesverhouding, 'n liefdeslewe, 'n liefdesrealiteit, deur myself te verbind, wat ons al in hierdie reeks gesê het, aan 'n onsigbare God, wat homself kom openbaar het in sy Seun, om dit te sien en te beleef. Liewe vriende, wie so geloof het en Jesus so embrace en eindelijk by nou Thomas se belydenis kom en wanneer jy hom omhels, eindelijk sê my Here en my God, hoe kon ek U gemis het? As jy by daai punt kom, hom embrace, in sy liefde aanvaar, jou lewe neerlê, tot geloofsoorgawe kom, as dit jou definisie is van geloof, dan sê die woord, word jy geregtigheid van Christus jou toegereken. Dis geloof. In my gebroke taal. Hoe weet ek dit? Kyk wat staan in Romeine 4. Wat sou dan sê, Abraham ons vader na die vlees vertrou, want as Abraham uit die werke geregverdig is, het hy iets om op te roem. Wie van ons het iets om op te roem, behalwe in die Here? Gaan kyk gou 'n bietjie wat staan in hierdie versie hier buite ons gemeente geskryf, voor jy by daai twee pilare inkom. Dit was iets waarop die Here hierdie gemeente 10 jaar terug gebou het, op daai vers. Gaan lees dit as jy uitgaan. Want, wat sê die skrif? Abraham het in God geglo en dit is hom tot geregtigheid gereken. Maar aan hom wat werk word die loon nie na guns toe gereken nie, maar na verdienste. En aan hom echter wat nie werk nie, maar glo in hom wat die goddelose regverdig, word sy geloof tot geregtigheid gereken. Hoor nou hierson, soos David ook die mens salig spreek en aan wie geregtigheid toegereken het sonder werke. So met ander woorde, geregtigheid word ons toegereken sonder werke. Wat het ons nodig? Geloofsoorgawe. Is julle nog met my? Ek beweeg nou na die einde te hoor. Dan sê die skrif vers 7, welgeluk salig is hulle wie se ongeregtighede vergewe is en wie se sondes bedek is. Ek laf daai woord. Ek dink eendag op my graf gaan daar staan content en welgeluk salig. Nee. Drie woorde in een. Wel, gelukkig en salig. Gaan het weer stel. Wel, gelukkig en salig is hulle wat ergens een revelation en geloofsoorgawe het van geregtigheid van Christus, die een wat in my plek kom staan, ek dit ontvang het in my lewe en dit my toegereken is. Want hoe is so'n mens? Hy is vergewe en sy sonde is bedek. Wat dit beteken, dit is voor die aangesig van God weggeneem. Wie van julle wat hier sit wil nie so leef nie? Ek skaam my nie oor die evangelie nie. Dis goeie nuus. Inteendeel, dis nuus wat amper te goed is om waar te wees. Dat jy wat eintlik die gebrokenheid in die hel moet verkry, dat God 'n plan gemaak het in sy Seun. Trane van vreugde en wel en gelukkigheid en saligheid moet oor jou hele lewe stroom. As jy my metafoor moet gebruik, moet ons almal nou stoole breek van opgewondenheid. Van danksegging. Vers 8 sê, welgeluk salig is die man aan wie die Here die sonde nie toereken nie. Dit is fantasties. Dit is nog iets wat hy kon doen in sy geregtigheid. Hy reken die sonde my nie toe nie. Hy bring vergifnis. My sondes is nie meer vir hom sigbaar nie. Hy bedek dit voor God se aangesig. Welgelukkig en salig is so mens. Weet jy wat staan in Matteus 5 vers 6 wat Jesus sê? Hy sê, salig is die wat honger en dors na geregtigheid, want hulle sal versadig word.
Is dit jou hartsbegeerte? Is dit wat jy wil eet en wat jy wil drink? So ek wil ten slotte amper sê, in gerechtigheid doen God twee dinge. Hy reken Jesus se gerechtigheid jou toe. Dit word jou net. Dit word jou aangetrek en hy doen nog een ding. Hy reken jou ongerechtigheid jou nie toe nie. Kan ek het weer sê? Hy reken Jesus se gerechtigheid jou toe. Deur daai geloofsoorgawe. En hy reken jou ongerechtigheid jou nie toe nie. Nou wie wil vandag kom koffie drink of uit hierdie gebouw uitstap en sê, salig, dankbaar, gelukkig. Verlede week het ek vir julle Jesaja 35 gelees oor die groot pad en die weg van heiligheid. En oor hopelik het julle gesien die woorde jubeling, dankbaarheid, gejuig, opgewondenheid. Maar die mens dan sit, sien, ek ben nog een prijs ontvang vir ek die oorlieve. Is dit nie goeie nie? Gemeente, ek het by die eerste punt van gerechtigheid. Moet nie waar, ek gaan nie die ander drie doen van op ontdek. Dis ware vryspraak. Dis vrylaten. Dis vryspraak. Dis gerechtigheid. In vryspraak, in gerechtigheid beteken dit eenvoudig in Afrikaans gesê, my posisie voor God is verander. Hoor my mooi, en ek gaan dit uitbeeld vir julle. Eers het ek in Adam gestaan. Gebore uit verganklikheid. Dis hoe Jesus van Nikodemus sê, wat julle moet doen is wedergeboorte, en jy moet wedergebore word, sodat julle, kyk mooi wat ek daar gaan doen, uit Adam kom, in Christus, tot hom. Dit is in die gerechtigheid van God. En die enigste manier hoe ons daai beweging kan doen, is in een geloofsoorgawe, een embrace, een getuienis aangaande Jesus. Jy weet, dit maak my so opgewonde, want ek besef dat ek en Wilana 10 jaar terug gedoen het, wat is die Here? Dit was sy hart. Nie dat daar sedig mamas by die moet wees nie, maar die getuienis van in Christus, die getuienis van hom. Kyk weg van die doop af, kyk na die getuienis, kyk na wie hy is. En kan ek vir jou sê, daar kom die gerechtigheid uit Adam, in Christus, en nu gaan ek afsluit, is een juridische, wetlike handeling, en luister nou mooi. Daar die wetlike, juridische handeling, daar die transaksie, weet jy hoe daar transaksie plaasgevind? Alleenlik dankzij die bloed van Jesus Christus. So moet om geen ander deur of weg te deurkom, behalwe deur die versoeningsbloed van een vlekkelose lam, en sy naam is Jesus. Hy het die wetlike transaksie gebring. Hy is die verbond vir die mense, sê Jesaja 52, hy is die lig vir die nasies, hy is die een, dit was een wetlike, hoor mooi die woorde wat ek gaan gebruik, een wetlike, ewigdurende, contractuele handeling deur die bloed van Jesus, ewigdurend, vast, onwankelbaar, ek kan myself daarop beroep, ek kan beroem in dit, gaan lees Jeremia 9:24, ek kan daarin beroem, en teendeel ek kan aanspraak maak op hierdie regsgrond alleenlik in Christus. Dis die plek waarop ek kan aanspraak maak, alles dankzij Jesus Christus, en ek dink die belangrijkste van die hele oggend is, hierdie juridische waarheid of gerechtigheid word verduidelik in hierdie Bybel en vooral in die Nuwe Testament deur 'n sleutelbegrip. En die sleutelbegrip wat jy moet verstaan is in Christus. Elke keer as jy in Christus lees, dan is jy eintlik besig om iets te verstaan van die wetlike transaksie en die juridische handeling wat God vir jou in sy gerechtigheid gebring het in sy seun, die evangelie wat jy kom aanbied, die krag van God tot redding, die gerechtigheid wat daarin geopenbaar word. En wat wil jy hiermee doen? Hartop mense, vat hom. Eers was ek in Adam, so gebore in die wêreld. Dit was in die vlees, nou is ek in Christus, weergebore uit die wêreld uit, in die gees. Deur gerechtigheid, vryspraak, versoening, ek is 'n nuwe skepsel, ek is vrygemaak. En die nuus wat ek wil afsluit is, wat 'n vryspraak is dit nie? Dis verlede, hede en toekomstige vryspraak.
Ek staan skoon voor hom. Weet jy dat dit beteken dat my ongeregtighede word vernietig in Christus? Weet jy dat beteken ek is vrygespreek in Christus? Weet jy dat ek altyd reg is voor God in Christus? Weet jy dat ek finaal vrygespreek is voor God in Christus? Weet jy dat ek finaal uit Adam is in Christus? Weet jy dat ek nou 'n nuwe skepping is in Christus? Sien waar ons dan moet gesels is, wat gebeur dan as die ou vlees sy kop uitsteek, maar daarby sal ons weer later uitkom. En ek sluit af met hierdie woorde. As dit dan 'n vryspraak is en geregtigheid, wat is die vrug wat ek net oor jou gelees het, wat in ons boom hang? Daar is nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Dis die vrug daarvan. Ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Eerste vir die Jood, maar ook vir die Griek, want daarin word die geregtigheid van God geopenbaar, uit geloof tot geloof, soos dit geskrywe staan in Micha 2 vers 4. Mag Heer ons in daai geregtigheid inlei. Tot vandag toe eers, amen. Thank you.